247 Stereo FM, jy kuier saam met my Nadine en vandag kuier ek met 'n super inspirerende jong vrou, Mieke Nel. Sy is gebore in 2008 in Springs, Johannesburg en sy het haar laerskoolloopbaan voltooi aan Noordeind Laerskool hier in die Paarl en sy is tans 'n leerder aan Hoërskool Paarl Gimnasium in die Paarl self, Weskaap. Buite sport het Mieke 'n liefde vir kuns en kultuur. Sy's kreatief, sy's vasberade. Mieke, baie dankie dat jy saam met ons kuier. Jy is 'n ongelooflike inspirerende jong vrou en van ons luisteraars wat luister vandag sal dalk dink, hoe gebeur dit dat 'n jong vrou soos jy deelneem aan armdruk? Maar voordat ons daarby uitkom, wil ek eers hê jy moet vir ons vertel, hoe het jy uitgekom by armdruk as 'n sport? Ek was bekend gestel in die sport deur my pa. Hy was laas jaar ook by die Wêreldspele in Moldova. En ek het dadelik belangstelling gehad in die sport. En ja, dit is amazing om net deel te wees van so iets. Mieke, ek kan my amper net voorstel dat jy al baie gekonfronteer is deur mense wat sekerlik gesê het, maar hoe kan 'n vrou deel wees van 'n sport soos armdruk? Is dit so? Ek bedoel, hoe antwoord jy iemand wat so half in skok is oor die feit dat jy 'n vrou is en dat jy armdruk beoefen as 'n sport? Ja, dis definitief vreemd vir die mense om my om deel te wees van sulke sport. Ek voel beide man en vrou het al sterkpunte en swakpunte en wat definitief verskil, maar ek voel nie dit moet vrouens terughou van hul passies en drome nie. Ek glo dat as hulle dit reg wil hê, kan hulle dit doen met harde werk. So ja. So gesels Mieke Nel, sy is 'n leerder aan die Hoërskool Paarl Gimnasium in die Paarl en sy neem deel aan armdruk internasionaal. Mieke, jy is een van min dogters in jou ouderdomsgroep wat aan armdruk deelneem en dis 'n unieke belangstelling, maar jou ferm houding en jou volwasse ingesteldheid maak jou definitief uitsonderlik. Maar wat jou nog meer besonders maak is dat dit nie net jou prestasies nie, maar ook jou persoonlike reis is wat hier rondom gebou is. Watter uitdagings beleef jy as 'n vrou in armdruk en watter grense sou jy sê skuif jy deur deel te neem aan hierdie sport? As 'n vrou in 'n sport soos armdruk, voel ek ek moet daagliks bewys dat ek my plek verdien. Ek dink ek stoot grense omdat ek nie bang is om uitdagings aan te vat wat as onverpas gesien word vir vrouens nie. En dit gaan nie net oor fisiese krag nie, maar oor vasberadenheid en 'n professionele houding. Want dit word nie vir die gentleman sport genoem nie. Mieke, alhoewel jy nog op skool is, is jy steeds 'n jong meisie wat vir jouself 'n naam maak in 'n ongewone sport vir jou ouderdom en jou geslag. Dis armdruk. Jy is 'n aktiewe lid van 'n armdrukklub. Jy gaan ons later nog meer daaroor vertel. Jy het ook onlangs die eer ontvang om Suid-Afrika internasionaal te verteenwoordig in Bulgarië. Dis ongelooflik, né? 'n Groot prestasie vir iemand van jou ouderdom. Maar ek het die volgende vraag vir jou. Wat sou jy sê is 3 voordele, dinge wat jy geleer het in armdruk? Daar kom baie deursettingsvermoë met armdruk. Armdruk is ook 'n manier om kragte te meet op 'n gesonde manier en dit verminder definitief frustrasie ook. Mieke, dalk is daar ander jong mense wat luister en ook graag deel wil neem aan hierdie super inspirerende sport. Hoe begin 'n mens? Ek is deel van 'n klub, Winelands Arm Wrestling. Dit is in die Paarl geleë. Daar is klubs, armdrukklubs reg oor die land, reg oor die wêreld. Hulle kan graag ons sosiale media gaan besoek en Facebook. En ja. En so gesels Mieke Nel van die Hoërskool Paarl Gimnasium. Sy is 'n armdruk sportvrou. Ek wil weet, Mieke, as jy 'n boodskap kan gee vir jong mense van jou ouderdom, wat sal dit wees? Ek sou sê niks kom maklik nie, maar met harde werk is enigiets moontlik. Ek sou sê dat maak nie saak hoe vreemd of uitsporig jou drome of passies is nie. As jy glo in jouself, kan jy enigiets bereik. So gesels Mieke Nel van die Hoërskool Paarl Gimnasium. Mieke is 'n aktiewe lid van 'n armdrukklub, jy het dit gehoor, en sy het onlangs die eer ontvang om Suid-Afrika internasionaal te verteenwoordig in Bulgarië. En jy weet, jy het dalk nou so geluister na haar onderhoud en gedink, ag, dit kom maklik vir haar. Ek kan vir jou beloof, dit doen nie. Sy het in haar jong lewe reeds uitdagings soos OCD en PTSD in die gesig gestaar. Sy het groot moed en innerlike krag aan die dag gelê en sy het besluit sy gaan hierdie dinge wat haar probeer agterhou, gaan sy oorwin. En sy vertel so heel agter die mikrofoon dat sport en kuns het haar ontsnappingsmeganismes geword. Want dis plekke waar sy kon groei, sy kon genees en sy kon haarself wees. Hier is vir jou Mieke se motto en ek wil hê jy moet dit saam met jou vat vandag. Sy sê jou verlede hoef nie te bepaal wie jy vandag is nie. En sy leef daagliks volgens die kragtige boodskap. Mieke, ek speel spesiaal hierdie volgende enetjie vir jou.